Broers en sisters, my boodskap aan u vanoggend is drie woorde. En die gebed van my hart is, dat hierdie drie woorde in 2012, wel, kan ek sê, die 11 maanden wat oorblij. 20? Nee, ek wil nie kyk of jy wakker is. 2020, die 11 maanden wat oorblij, want ons is by die laaste sondag van januari 2020, dat hierdie drie woorde in jy brein vastgegraveer sal wees. En dit is dit, hoop op God. Hoop op God. En die tekstvers daarmee saam is Psalm 43 vers 5, wat sê, wat buig jy jou neer, o my siel? En wat is jy onrustig in my? Hoop op God. Want ek sal hom nog loof, die verlossing van my aangesig en my God. As daar ooit een tyd was wat mense onrustig is, is het vandag. En ek gaan nou iets daarover ook sê. Daar is mense wat hier sit nou vanoggend baie onrustig oor hulle huwelike, baie onrustig oor die situasie in die land, baie onrustig oor wat sy uitsprake gemaak word, baie onrustig oor die finansies. Die boodskap vanmôre is hoop op God. Hoop op God. Broeders en susters, u sou in die laaste aantal maande iewers een van hierdie woorde gehoor het in 'n boodskap. BP, wie van u kan onthou wat dit was? Be positive. Die boere petrol nie. Be positive. En ek gaan iets daaroor sê. U sou ook hierdie woord gehoor het, good news. U sou ook hierdie woord gehoor het, bad news. En jy sou hierdie woord gehoor het, verandering. Een van hierdie vier woorde het ergens in die afgelope paar maande in boodskappe hier na vore gekom. Nou, bad news. Mense verstaan verkeerd. Ek het gesê, in 2020 sal daar wees good news en bad news. En mense het minnig gesê, pastoor, ek snij dit af. Geen bad news vir my nie. Nou, is wonderlik, doen dit, maar dis nie wat ek bedoel nie. Wat ek sê is, daar sal altyd tot by die wederkomst van die Here in die wêreld slegte nuus wees. Dink aan Australië. Het ek verlede week vir u gesê, was dit by die aandiens wat ek gesê het, dat daar die woude wat gebrand het, het u geweet dat daar die brande brand teen 1100 grade Celsius. As jy 300 meter ver van daar die brand is, sou jy doodbrand. Dink aan die klimaatsverandering en die vulkane, die sprinkaanpla. Soms tref siekte mens. Daar is teleurstellings, daar is bekommernis oor politieke uitsprake, oor mediese fondse, oor krag en Eskom en wat se invloed het op ons ekonomie het en oor afdankings. Maar in 2020 is die vraag van die Here aan jou en my, hoe gaan ek en jy reageer op die slegte nuus? Nou kan ek iemand, ek sal nie die naam noem nie, maar daar was 'n persoon wat so 2 of 3 weke 'n boodskap gekry het om 'n onkoloog te gaan sien. Die waarskynlikheid was daar. Daar is kanker. En ek het met die persoon gepraat en met haar gepraat en gesê, "Hoe voel jy?" Sy sê, "Ek is nie bang nie. Ek het oorgegee aan die Here." Dis vir my slegte nuus toe die dokter dit vir my sê. Maar ek is oorgegee aan die Here. My vertroue, my geloof is, die Here gaan my volkome genees en die uitslag gaan goed wees, maar ek is in sy hand oorgegee. Kyk hoe reageer sy op bad news. En woensdag aand het sy hier kom getuig, daar is geen teken van kanker nie. Dit is wat ek sê. Dit hang net af hoe u en ek gaan reageer. Of ons good news mense gaan wees, en of ons net saam gaan praat. As iemand vir jou sê, kan jy glo hulle mors die goed al wees so op, en jy sê, ja, ek is al so vies, ek wens, dan antwoord jy en jy sê, ja, ons sien dit, ons is nie met die koppe in die grond nie, maar God, ons het 'n Vader in die hemel,
En die kind van God hoef nie ondergeploeg te word deur teleurstellings en verliese en terugslaan nie. Luister, ek wil vanmorgen vir u sê, ten spuite van die toestand van die wereld, ons land, selfs ons stad, ten spuite van enige omstandigheid in jou persoonlike lewe, ons het vanmorgen gesing, we serve a God who is unchangeable, who is unshakable, en who is unstoppable, en ek wil graag vanmorgen vir u kom sê, geen uitspraak van geen politieke leier, geen uitspraak van geen regering, geen uitspraak van geen mens, sal my hiervan afkry nie, ons dien die onveranderlijke God, gister, vandag en tot in alle eeuwigheid. Ek wil vanmorgen vir u sê, niks wat vandag in Suid-Afrika gebeur, maak dat ons God in die hemel sit en bewe nie. Hy sit nie in bewe vanmorgen nie. En die woord van die Here sê, u en ek is in Christus verborgen in God. Ons is in hom verborgen vanmorgen. Daarom vrees ek ook nie, want ek weet, my God is in beheer. En hoor het ek vanmorgen vir u wil sê, He is unstoppable. Mense kan hom probeer keer, hulle kan begin die Christene vervolg, hulle kan probeer kerke toemaak, you can't stop God, daar is niemand wat die gees van God kan keer nie, hy werk soos hy wil, en hy werk waar hy wil, en in my hart glo ek in 2020, die vloed van die gees van God, kom oor Suid-Afrika, loof sy naam. Bad news, ja, maar ons gaan nie daardeur ongeploeg word nie, want die good news is dit. Romeine 8 vers 28 sê, en ons weet, dat vir hulle wat God lief het, alles ten goede meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Ons dink vir onsself, profesiek, wat kan goed daaraan wees? Luister, ek sê vir u, hy gaan terugkom, twee keer so erg as wat hy was, met sy prediking, halleluja. Die vijand gaan betaal vir hierdie tyd, wat hy hom afgesit het, want alles werk ten goede mee, vir die wat die Here lief het. Ons vrees nie, want 1 Johannes 1 vers 4 sê, groter is hy wat in my is, as hy, wat Satan is, wat in die wereld is. Good news is vanmorgen, en Jezus het gesê, en kyk, ek sal met julle wees, tot by die volleinding van die wereld. As jy dit vanmorgen glo, my broeders en sisters, dat die Here ook in 2020 met ons is, en dat hy nie onkant gevang is deur al die gemors om ons nie, staan sommer nou op jou voete saam met my, dan steek ons ons hande so uit na hom toe vanmorgen, en daar waar jy is, bely vanmorgen, sê Here, ek praat baie keer ook saam, ja, as die krag afgaan of die robots is weer af, Here, dan kom maar woord uit wat ek nie wil nie, ek raak moedeloos, dit lyk vir ons als vergaan, maar vanmorgen staan ons as gemeente voor en sê Here, vergewe ons, hoe ons gereageer het, en was ons opnuut in die bloed, maar help ons vanmorgen om good news people te wees, mense wat glo, ons God is onveranderbaar, unchangeable, unstoppable, halleluja, dis die Here wat ons dien, hy verander nooit nie, en vanochtend Vader, kom ons na u toe, en ons roep die dinge wat nog nie is nie, asof hulle reeds bestaan, ons kom vanochtend in die geloof na u toe, Here, ons sien deure wat u oopmaak, ons sien Here mense wat u uit plekke uithaal, waar hulle nie hoort nie, en ons sien God sit mense in, wat hoort waar hulle hoort, en ons sien herstel, en ons sien hoop, ons hoop op God vanmorgen, in die naam van Jesus, halleluja, Here, dankie my God, prys die naam, Vader, ek kom nou in die naam van Jesus, teen elke mag wat huwelike aanval, ek kom nou teen die mag van Jesus, wat mense se werke van hulle roof, ek kom nou in die naam van Jesus, teen enige binding van Satan, en ek sê vanmorgen vir jou vijand, die woord van die Here sê in 1 Johannes 1, vers 5, vers 18, sê hy hier die woorde, hy sê die saad van God bly in ons, en die bose het nie vat op ons nie, jy is uitgeklee, in Christus trap ons vanmorgen, op jou voet, trap ons met ons voete op jou Satan, en ons sê vanmorgen, Godse kinders sal triomfeer in Jesus Christus sy naam, loof die Here, prys hom, prys hom, prys hom, baie dankie, neem net die sitplekke, broeders en sisters,
Romeine 12 vers 2. Hier is ons tekstvers weer. Hoor een bykie wat sê in die boodskapvertaling. Moet nie thuis raak in hierdie wêreld met al sy boosheid nie. Moet nie begin aanvaar en moet nie sê, ach, dis die nuwe normaal nie. Hy sê, nee, laat God julle, en hier is die belangrike woord vanoggend, van binnen af niet maak. Die woord kom van die kansel af. Maar waar maak God jou niet? Van binnen af. Laat hy julle manier van dink verander, zodat julle kan weet wat hy van julle verwag. Dan sal julle ook weet wat sy wil is, en hoe julle elke dag aan hom moet oorgee. Laat God julle niet maak van binnen af, laat hy julle manier van dink verander. Die verandering is van binnen. Broeders en susters, die eerste wat die Here wil hê ons moet doen, is om ons ingesteldheid te verander. Ons ingesteldheid. Nou, hier is 'n 2 minute klippie. Charles, kan hy speel? Luister asseblief hierna. Luister asseblief hierna. Dit is net 'n gewone boeremens soos ek en jy. Hoor net wat sê hy. Goeiedag sê, goeiemôre. Man, ek het 'n mooi storie gehoor die afgelope tyd wat hopelik vir jou ook iets kan beteken. En dit is van hierdie jong man wat eendag vir pa gebeld en gesê het, hulle moet koffie drink. Hy sê, as 'n groot kommer in sy hart. Pa, die vrou wat ek getrou het, is nie die vrou wat ek gedink het sy is. Sy maak my so ongelukkig die afgelope tyd. Daar's 'n klomp dinge, pa, ek moet dan net uit die pad uitkyk, kan nie so aangaan nie. En is toe dat die pa vir hom sê, jong, sit net so rukkie, hy stap daarin, kom terug met so sakkie met sulke wit poeier. En hy sê vir sy seemy kant, jy kan nie sommer net van jou vrou ontsla raak, dit moet 'n goed beplande, stadige proses wees. Hier is vir jou sakkie met poeier, jy gooi nou elke dag as jy jou vrou saam eet, dan gooi jy nou van hierdie poeier in haar kos. Jong, dit is 'n 30 dae proses. Maar onthou die mense te hoor, dink van jou. Jy moet nog nie die mense agterkom dat hier iets snaaks aan die gang is. So, jy moet goed wees vir jou vrou in hierdie tyd. Maak van die deur oop as jy iewers heen gaan. Laat haar voor jou instap. Bring vir haar blomme, gee vir haar drukkies, wees goed vir haar. Sorg vir haar, kyk mooi na julle kinders. Wys vir haar en wys vir die mense ook so mee om jou dat jy regtig omgee. Die mense kan nie agterkom. Hier is iets snaaks aan die gang. So het hy begin met die proses. Jong het blomme aangedra en het vir haar drukkies gegee, maar intussen tyd elke ete dan gooi hy van hy poeier en hy kos. Want hy weet net, hier is 'n plan en hierdie plan moet deurgevoer word. So na 20-25 dae, bel hy sy pa, kan ek gou kom koffie drink? Pa, ek het 'n groot probleem, jy moet my help. Hierdie vrou van my, jy kan nie glo hoe sy verander het. Dis totaal 'n ander mens. Dis die vrou wat ek lief gehad het van die begin af. En pa, hierdie proses van hierdie poeier, ek wil nie graag my vrou verloor, die pa moet my help, hoe kan ek hierdie proses omdraai? En toe het hy sy hand so op sy seun se skouers het en vir hom sê, my kind, moet jy nie bekommer nie. Daai rys, daai poeier wat ek jou gegee het, is niks anders as ryspoeier. Dit kan jou vrou geen skade doen nie. My kind, die gif was al die tyd eintlik in jou eie hart. Daarom my ou liewe vriend, wie jy ook al mag wees, waar jy ook al mag wees, wat jou posisie ook al vanmôre mag wees, baie keer is die gif in ons eie hart. En dan moet ons gaan regmaak. Dan kom ons agter dat die verhoudinge waarin ons is, maak nie saak watter verhouding is wat nie lekker is nie. Dan is God besig om in ons harte te werk, ons eie gesindheid te verander. Daai verandering waarna ons mag, lê dikwels in ons eie hart versteek. Ai, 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 broeders en susters. Verander jou ingesteldheid. Romeine sê, die Here moet my van binnen af verander. Ek wil graag vanoggend vir u kom sê, in Daniël 3 vers 17 en 18 gebeur daar iets. Sy drie vriende moet in 'n vuuroond gegooi word. En dink 'n bietjie vanmôre aan 'n vuuroond. Die Bybel sê ook, die mense wat in die vuur, naby die vuur gekom het, was doodgebrand, was verskriklik. Maar kyk 'n bietjie, hulle wou nie buig nie. En hulle word in daai vuuroond gegooi, of maar net voordat hulle in die vuuroond gegooi word, sê Daniël se drie vriende vir die koning, Nebukadneser, die woorde. As ons God wat ons dien, in staat is om ons te verlos,
Kijk hier die ingesteldheid. Als onze God wat ons dient in staat is om ons te verlos, zal Hij ons uit die brandende vuur oond en uit die hand oe koning verlos. Maar so nie. Met andere woorden, als God niet wil nie of niet kan nie, laat het dan aan u bekend wees, o koning, dat ons die gode nie sal dien nie, en die gouden beeld wat u opgerig het, nie sal aanbid nie. We have decided to follow Jesus, no matter what, no matter what. Dis die ingesteldheid. Heere, as u vir my 'n wonderwerk gaan doen, gaan ek u loof en prys. Maar as u nie vir my 'n wonderwerk gaan doen nie, gaan ek u loof en prys. Ek gaan die Heere dien. Ek wil graag vanmôre vir u sê, luister bietjie mooi. Onthou dat baie van die goed wat ons op die TV hoor, en in die nuus en die koerante, die uitsprake wat gemaakt word, is op die oppervlak. Ons glo dit vir die mense, hulle is in elk geval een klomp leenaars, daar is baie min politieke kiste, ek net, hoop nou nie vanmorgen een hier nie, maar daar is baie min politieke kiste, wat in elk geval leenaars is, en hulle maak baie beloftes, maar hulle kom dit nie na nie. Daar is ook oprechtes, daar is ook oprechtes. Maar weet jy wat ek wil vanmorgen vir u sê, daar is achter die skerms processe aan die gang, waarvan min van ons weet, wat ingestel is, om uiteindelik al hierdie korrupsie, en al hierdie goed wat verkeerd gegaan het, aan die kaak te stel. Hoor wat ek vandag vir u sê, hou net moed, hoop op God, die verandering sal nie oor nacht kom nie, maar die naam van die Heere is oor Suid-Afrika uitgeroep. Hoor dit vanmorgen. Ek wil vanmorgen vir die vraag dat ons ingesteldheid sal verander. Die gemeente, al die dinge wat gebeur, in mense se persoonlike lewens, by hulle huise, by hulle werke, in die land, bring 'n woede by mense. Ons het een geslag van woede, ry maar net op die pad, dan sal hier dit sien. Ek was al hier en daar self die slagoffer van so iets gewees. En dan hier en daar was het nogal my skuld, ook my vrou sê vir my, jy word oud. As jy was baie skerper in die kar gewees as wat jy nou is. En so hier en daar moest ek sê, oeh, ek skies. Maar ek sê vir die sê, ek het nie geweet, ouwens het soveel vingers wat hulle wys vir my nie. Dat is een woede onder mense. Maar kan ek vir jy sê, as jy iets sê in woede, is dit die beste toespraak wat jy maak, waar jy vir die rest van jou leven gaan spuit wees. So wat gebeur met woede, dit bring bitterheid. Bitterheid bring eindelijk woede, daar kom een bitterheid in jou hart. En die bitterheid bring nou woede, het kom uit as woede. En wat gebeur is, dat jy is eindelijk besig wat hierdie oomie gesê het, om jouself letterlijk van binnen af te vergiftig. Daai woede, daai verbittering, is gif wat jy drink, dis die poeier, wat jy besig is om te kry op jou kos, maar is nie ryspoeier nie. Dis 'n dodelike gif van Satan. Ander mense maak ons kwaad, maar ons slik die gif hier binnen in ons systeem. Spreuke 19 vers 19. Hy wat groot van woede is, sal die straf dra, want as jy wil red, maak jy dit nog erger. Dit geld vir elke facet van jou lewe. Ons praat in 2020 oor verandering. Die Heere vra vanmôre, verander jou ingesteldheid. Verander jou ingesteldheid. Hoop op God. Hoop op God vir die antwoord en vir die uitkoms. Verander jou ingesteldheid. Verander die manier hoe jy dink. Oh, my broeders en susters, wil graag vanoggend vir u sê, Spreuke 4 vers 23, sê hierdie woorde, wees versigtig wat jy dink, jou denke kan jou lewe ingrypend verander. Dit begin alles hier, hy sê eintlik in die ou vertaling, bo alles bewaar jou hart, dis jou gedagtes.
want daardoor is die oorsprong van alle lewe of dood. Jy moet dit waaroor jy dink verander. In plaas daarvan dat jy sit en broei oor al die negatieve goed. Gevat, mense stuur vir mekaar, ek het in die laaste tyd, en ek wil graag baie dankie sê vanmôre. Skielik in die laaste tyd stuur mense vir my die pragtigste goedjies, boodskapies, en ook die wonderlikste liede. En partykeer luister ek nog van die liede, en dink ek, hierdie lied is balsam vir my siel in hierdie oomblik. In plaas daarvan dat ek sit en dink, Here, hoe gaan ek hierdie krisis in my familie uitgesorteer kry? Luister ek na die musiek en ek voel die gees van die Here kom oor my. En ek dink skielik weer oor hoe groot God is in sy goedheid en wat hy kan doen. Ek dink daaroor dat hy gesê, dis by jou onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik. Luister, ek weet, ek hoor nou in my gees dat die Here sê, hier is iemand wat vanmôre sê, dis te laat. Maar die Here sê vir jou vanmôre, Maria het ook vir hom gesê, 4 dae na Lazarus se dood, Here, dis te laat. Waar was u? Die Here sê vir haar, glo net, jy sal die heerlikheid van God sien. En Lazarus het uit die dood uit opgestaan. Verander vanmôre jou denke oor die God wat ons dien. Verander jou denke oor jou eie krisis, jou eie probleme. Kan ek jy vanmôre vra, hier kry ek 'n ingewing van die Here nou. Voordat jy weer iemand op sy plek sit, sit jouself net vir een oomblik in sy plek. Sal jy dit onthou? Ek maak klaar. Verander die manier hoe jy praat. My woorde moet in lyn kom met God se woord. Want Matteus 7, wel in eerste plek Spreuke 18 vers 21 sê, lewe en dood is in die mag van die tong. En hy wat het graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. Wees versigtig met jou woorde. Onthou een ding, broeders en sisters, woorde wat jy spreek om, maar hy bly ergens. Ons gebede bly ergens, maar die woorde bly ook ergens, want onthou jy dat die Bybel gesê het, dat Jesus in Matteus gesê het, hoe gaan jy eendag geoordeel word? Hy sê, uit jou woorde gaan jy veroordeel word, en uit jou woorde gaan jy geregverdig word. So moet jy dink, hierdie woorde wat jy sê, as jy dit nie bely, en jy kry dit onder die bloed van Jesus, die woorde is nou maar net gespreek nie. Daar is dood of lewe in jou woorde. Maar hoor ook vanmôre Matteus 12 vers, daai was Matteus 12 vers 37. Kry jou woorde in lyn met die woord van God. Wat nodig is, liewe gemeente, is Jeremia 1 vers 9. Jeremia het na die Here toe gekom en gesê, Here, ek kan nie. Toe sê die Here vir hom, maak jou mond oop. Hy sê, en daarop het die Here my tong aangeraak met 'n vuurkoel van die altaar. En die Here het vir my gesê, hiermee lê ek my woorde in jou mond. Kan ek jy vanmôre sê, touching Jesus is all that matters. Your life will never be the same. And there is only one way to touch him. Just believe. When you call on his name. Hoop op God. En ek wil hê ons moet net vir 'n oomblik terwyl ons so sit net sing. Move through me now. Spirit, move through me now, Holy Spirit. Geef my nog net daai 5 minuutjies asseblief. Ek het net 'n ervaring dat die Here wil dalk graag vandag net sy hand op iemand lê. Ek het net 'n ervaring dat hierdie is 'n skeidingsoomblik vir jou. O, broeders en susters, ek is so versigtig om iets te sê, want die woord sê, iemand wat sê so sê die Here is uit homself uit. Wie hom? Maar ek voel baie dringend in my gees, dat die Here sê vanmôre, die keuse wat jy maak vanoggend is baie, baie belangrik. Die keuse wat jy maak vandag is baie belangrik. Dis 'n skeidingsoomblik as jy vanmôre na my luister, na my stem.
en jy doen wat ek sê, gaan het vir jou geneesing en lewe wees. Maar as jy vanmorgen gaan toelaat dat jou vlees en jou eie ek sterker is, want ek gaan nie jou wil override nie. Ek los die keuse nog by jou. Hoor my woord, sê die Here vanoggend. Ek het vanoggend vir jou lewe voorgehou. Maar ek het ook vir jou gewys hoe lyk die dood. Kies jy dan vanmorgen die lewe sodat jy kan lewe. Maak jou hart vir hom oop. God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my God. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Let's sing it together. See you.